Nou, die groot vraag is, is jy gereed vir die woord van die Here? Wel, het klink of twee hierdie kant gereed is en een hierdie kant. So kan ons dan maar weer probeer, is jy gereed vir die woord van die Here? Jy moet baie keer versigtig wees voor die amen sê. Want jy weet nie wat die woord gaan wees nie. Amen. Naap kan jy amen sê. Misschien moet ek sommer van die begin af die kassie skit en klaar kry. En dan sal ons hom daar vanaf verder vat. Kan ek sien wie van u wat hier sit sê regtig, Here, ek het 'n deurbraak in my lewe nodig. Hoekom kry jy nie jou deurbraak nie? Kan ek vir jy sê hoekom? Ek dink, as ek die woord reg verstaan, omdat jy soek vir iets wat jy klaar het. Het jy hom gehoor? Jy sien, ons is so lief om vir deurbrake te soek. Ek soek 'n deurbraak in my finansies, ek soek 'n deurbraak in my gesondheid, ek soek 'n deurbraak in my huweliksverhouding, ek soek 'n deurbraak by my kinders, ek soek 'n deurbraak by my werk, ek soek 'n deurbraak daar, en al wat ons doen, ons soek na goed wat ons klaar het. Waarom denk jy het Jesus gesê, dit is volbring, sodat jy moet soek vir iets wat jy nog nie het nie? Julle raak hom nou stil, jong. Ons is nie stil kerk nie, ek sê, ek het nie bordjie gesien stilte kerk nie. So ek wil vandag met u praat daaroor so 'n bietjie en ek wil so 'n paar goed met u deel wat die Here op my hart gelê het en ek glo die Here gaan u ryklik seën. So as u die Bybels by het, gaan saam met my na die boek van 2 Samuel. 2 Samuel hoofstuk 5 en ons gaan lees daar van vers 17 af. 2 Samuel hoofstuk 5 van vers 17 tot 21 gaan ons lees. 2 Samuel hoofstuk 5 vers 7 tot 21, en ek wil nou al reeds sê, ek gaan geen sins verskoning maak oor die manier waarop ek bedien nie. Dit is baie keer baie moeilik vir my om stil te staan en te bedien, so ek sal my best probeer, maar ek kan nie waarborg nie. En ek het soms die geneigtheid om bietjie opgewonde te raak, so ek sal probeer om my in te hou hier by die geseëndes van die Here. 2 Samuel 5 vers 17 sê die volgende, toe die Filistyne hoor dat Dawid as koning oor Israel gesal was, het al die Filistyne opgetrek om Dawid te soek. Maar Dawid het gehoor en afgetrek na die bergvesting. Kan ek net vinnig iets sê, ek het nou dag hier oor gepraat hier, kan ek net vinnig iets sê, so wat ek hier moet raak sien, en net, miskien moet jy dit bevestig. Wie van jy het achtergekom? Elke keer as die Here jou seën, is die duivel erger. En dit is precies wat hier gebeur. Die woord van die Here sê, Dawid was pas gesalf gewees as die koning van die hele Israel. Ek weet nie of u al die geskiedenis mooi ken nie, maar as u verstaan van Dawid, was dit die derde keer wat hy gesalf was. En elke salwing wat hy gekry het, was op 'n ander vlak, was 'n vlak hoër as die vorige een gewees. Want die eerste keer wat hy gesalf was, was hy gesalf om 'n Goliat te kan oorwin. Die tweede keer wat hy gesalf was as koning, was om net oor Juda te regeer. Die derde keer wat hy gesalf was, het hy 'n stap verder gegaan en moes hy oor 'n hele volk regeer. Elke keer was daar 'n hoër orde en 'n hoër dimensie van God se krag en God se salwing wat deur sy lewe moes floreer. En elke keer wat hy ons in daai hoër dimensie begin instap en ons kom agter, maar God is besig om iets in my lewe te vestig, hy's besig om iets te doen, hy's besig, dit roer die binne in my, dan net so baf, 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 moet ons net gaan sukkel om die ouens te kry by die liggawe, en ons moet jaag vir die vergaderings, en as ek die voorbeeld mag neem. Skielik loop alles verkeerd. Ek sê vandag vir my vrou, nee, ek was amper op die punt om moedeloos te raak. Ek bel haar nadat ek van my plek afgekom het, ek sê van, kan iets net nie asseblief een keer in die lewe hierdie week reg uitwerk nie? Want elke liewe ding wat ons aanpak, is daar altyd een of ander snack, soos hulle mooi in Afrikaans sê. Iets wat verkeerd loop, iets wat nie reg loop nie.
En baie keer voel ons so in ons geestelike lewe om het, en die rede hoekom dit gebeur het, en ek gaan dit nog nie daarop uitbring, maar die rede gebeur het, ons het een dynamische gemeentekamp so week of twee terug gehad, ons het laas sondag een dynamische dienst gehad, waar een goed gebeur het in die geestelike realm, en as goed gebeur met jou, in die geestelike realm, dan is die vijand daar, om soos van David, teen hom op te trek, en om aan te vat. So kom ons lees verder. Vers 18 sê, en die Filistijn het gekom en hulle versprei in die dal van Rephaim. Toe het David die Here geraadpleeg. Stamp so sagies, nie hard nie, aan die persoon langs jou. En sê vir hulle, hier is die sleutel. Dan die ander oor die stamp gekry het, vra, wat is sleutel? En dan sê jy vir hom, jy doen niks voor jy nie vir God gevra het nie. Jy doen niks voordat jy nie vir God gevra het nie. Die eerste ding wat David doen toe die Filistyne teen hom optrek, was nie om sy swaard te gryp nie. Die eerste ding wat David doen, toe die mense kom, en hulle kom en hulle weet, hier kom nou oorlog aan, en hier gaan nou bloed spat, en ander nou goed gaan spat, het hy nie gaan, en sy probeer, en leermag by mekaar kry vinnig, en hulle begin oefen, en sê, o, kom ons kyk, ons kan raak skiet, en al die goed nie. Hy het heel eerste gegaan, en gesê, Here, wat sê u? Nou wil ek vir jou vra, in jou die mekaar week, in jou kiem die mekaar dag, hoeveel keer het jy stil geraak en vir Here gesê, wat nou, waantoe nou, hoe nou? Maar jy sien ons is so in hierdie rat race. Weet, eindelijk hier in die Kaap het ons nie een rat race, die rat race is ons daar in Johannesburg. Hier is ons een Mickey Mouse race. So'n bietjie kleiner, is nie een rot nest, te meisie. Maar in hierdie gejaag van alles, hoeveel keer het jy vandag stil geraak en ek sê, Here, hier is dinge wat verkeerd loop. Goed, nou, ek gaan nou nie verder oor dit waarin nie, Here, dit is nou nie meer my probleem nie. Sê u nou vir my wat u vir my wil sê. Maar wat doen ons? Here, kan u nie sê wat gaan met my nie? Ach, Here, wil u nie iets doen nie? Ja, en ons praat so baie, Here, kan u nie kans om iets te sê nie? En nog voordat hy sy mond oopmaak om te praat, as ons weet, rrrr, gaat ons al naar die volgende ene toe. David het nie bevrees geraak nie. David het nie beangst geraak nie. Want luister, hy sê, aan die einde van vers 14, en gaan nou na vers 17 sê hy, hy het afgetrek na sy bergvesting, hy het geweet waar is sy op. So, vers 19, David het die Here geraadpleeg en sê, sal ek optrek teen die Filistyne, sal u hulle in my hand gee? Nie, Here, sal ek hulle kan verslaan nie. Ek hoop jy hoor een paar goed. En die Heere het vir David gesê, trek op, want ek sal die Filistyne verseker in jou hand gee. Daarop het David na Baal Perasim gegaan. David het daar verslaan en gesê, die Heere het voor my heen, door my vijande gebreek, soos water deurbreek. Wil jy nie dit vanavond met jy hart op sê nie? Sê dit gauw saam met my, die Heere het voor my heen dier my vijande gebreek soos water deurbreek. Was dit helemaal lekker nie? Ha? Denk, ek in myself indink, hier gou David, hy maak gereed om hierdie oorlog in te gaan. En toe by die oorlog kom, toe is hy klaar voorbij. Want toe die Here voor hom gegaan, en die Here het soos water wat vloei. Het jy al een storm water gesien as hy vloei? Maar daar is niks wat in sy pad kan staan nie. Hy haal bome uit, hy haal huise uit, hy haal pilare uit, hy vat alles weg wat weggevat moet word. Ek wil hê jy moet vandag hoor, die dag wanneer jy besluit om op te hou te hardloop, die dag wanneer jy besluit om op te jou eie ding te doen, die dag wat jy besluit om stil te raak en te sê, Here goed, wat sê jy, wat gaan jy doen hieromtrent, wat gaan jy dit vir my nou doen? En hy sê ja, en daar is die dag wat jy gaan weet, dat hy soos een storm gaan kom, en hy gaan die water vat, en hy gaan elke omstandigheid van jou wegvat, hy gaan vir jou deurbreek, soos jy nog nooit in jou lewe deurbraak gesien het nie. En dan sê jy vers 20 en einde, hy sê, daarom het hy die plek
Baal Perasim genoem. Ja, en ek hou van die woord. Kom ek vir jou sê, hoekom hou ek van die woord? Want hy bestaan uit twee woorde uit. Die eerste woord is Baal, en die woord Baal beteken meester, master. En Perasim beteken deurbreek. En David noem hierdie plek, luister mooi, nadat God soos water vir hom deurgebreek het, noem hy hierdie plek, my God die deurbreker. My God die deurbreker. My God het vir my deurgebreek. Hy is die master of the breakthrough. Maar ek het vir jy gesê, ons fout is en ons probleem is, ons soek goed wat ons klaar het. Nou het ons al klaar een deurbraak. Gaan saam met my, as die Bybel by het, gaan saam met my na die boek van Micha. Die boek van Micha hoofstuk 2. En ons gaan net vers 13 lees. Micha hoofstuk 2 vers 13. Luister mooi wat sê hy. Hy sê die deurbreker sal optrek voor hulle uit. Hulle sal deurbreek en deur die poort intrek en daardeur uittrek en hulle koning sal voor hulle uitgaan en die Here heeltemal vooraan. Wie is die deurbreker? Dis ons die een wat heeltemal voor is. So God sê al in Micha, stuur hy al die boodskap vir ons vandag, om te sê dat hy klaar sy seun gestuur, om deur te breek, sy seun is heeltemal vooraan, hy het klaar deurgebreek, hy het uitgeroep, dit is volbring, hy het gesê, jy het nie meer nodig aan enige iets nie, want ek het alles vir jou gedoen. Ek weet, ek probeer nou dink waar in Johannes staan hy skrif, maar in Johannes 17 sê die Here, terwyl hy bid, sê hy vir sy vader, hy sê, Vader, alles wat u wou gehad het, ek moes doen, het ek voltooi. Nou hoor my, ek is nie besig met 'n valse leerstelling, hoor my lied. Soos my vrou altyd sê, hoor my lied. Hoe kan ek vra vir iets om voltooi te word, as jy dit klaar voltooi het? Ek vra altyd vraag, en ek vra van my mense ook baie die vraag, hoeveel dele in die Onse Vader gebed, is daar versoeke in? Een vraag in. Net een. Gee ons vandag ons dagelikse brood. Al die ander is stellings. Laat u wil geskied. Nie, Here, kan u wil geskied nie. Here, wil u nie asseblief u wil laat geskied nie. Jy sien, ons gebedtyd is verkeerd. Wanneer ons bid, dan bid ons net in vraag en in vraag, ag Here, wil u nie dit vir my kom doen nie, ag Here, wil u dit vir my kom doen nie, ag Here, wil u dit vir my kom doen nie, ag Here, wil u nie dit vir my kom doen nie, ag Here, wil u nie dit vir my kom doen nie, en dan staan die Here daar, en hy sê, maar ek het al, o, en daai ene het ook al, o, daai, o ja, nee, hom het ek ook al gedoen, moenie waar, hy is klaar gedoen, want ons verstaan nie, wat God gedoen het aan die kruis nie, ons verstaan nie die volbrachte werk, toe hy uitgeroep het, dit is volbring, toe die voorhangsel geskeer, een teken van wat hy hier sê, toe hy die deurbreker opgetrek, en jylle kan nou deur die poorte stap, jylle koning gaan voor jylle stap, maar heel voor stap Jesus self, hy is besig om jylle uit te lei, hy het jylle teen jylle klaar uitgelei, jylle het nie nodig om te sit in jylle mirasies nie, jylle het nie nodig om te sit in jylle bekommernis nie, jylle het nie nodig om te sit in jylle gebrek nie, hoekom? Want hy het my klaar uitgeleid, hy het gesê, dit is volbring.
Hy is my Baal-Perasim. Hy is die meester van my deurbrake. Ek het nie 'n deurbraak nodig nie, ek leef in 'n deurbraak. Maar 'n paar van julle wat hom nie gehoor het nie. Jy sien, ons het God se woord reg verstaan. Ons het God se woord reg toepas. Job 22 vers 28 sê, en ek hou van die Engelse vertaling, so ek gaan die Engelse vertaling vir jou aanhaal. Hy sê, you shall decide and decree a thing, and it will be established for you, and the light of his glory shall shine upon your ways. Hy sê nie, you shall pray and ask and wait and plead and then maybe. Now he sê, you must decree. A decree is 'n bevel van 'n koning. Jy is 'n bevel van iemand wat weet, wie is my gesag, en waar is my gesag, en waar lê my gesag, en waar lê my autoriteit, dat ek is 'n seun van die lewendige God, en die Vader woon in my, en sy gesalwing is woon in my. In Efesiërs 1 vers 19 sê so duidelik, dat ook die Amplified sê, hy sê, we need to come to know, what is the immeasurable, unlimited, and surpassing greatness of power that is in us. Ons het 'n unlimited power hier in ons. Ons het 'n power that is surpassing everything in ons. Maar ons vra, ons spreek nie. Die Here het nie gesê, sê vir jou berg, ag asseblief, ou bergie, wil jy nie asseblief, maar ag ou bergie. Hy sê, speak, praat met jou berg. En as jy daai vorm gaan kyk, so jy sien, is 'n bevelsvorm. So hy sê, jy moet jou berg beveel. Jy moet vir jou berg sê, hey berg, jy het nie die reg om voor my te staan nie, want my deurbreker het uitgeroep, dit is voldring. My meester van my deurbraak het jou klaar oorwin. Ek het nie nodig om na jou te kyk nie. Uit my pad uit, laat jy gaan. En dan sê die Engelse vertaling ook van die vers in Markus, dan sê so duidelik, hy sê, and you shall receive what you have commanded. Maar, ons prachtige kindertjies van liewe Jesus, ons wil ons graag so nederig wees. En dan praat ons met ons so sagte stemmetjie ook, ach Here Jesus Christus, U ken my hart. Ag Here, ek U weet hoe lief is ek vir U. Wil U nie maar asseblief vir my die Gees, ons manipuleer die Here daarom met ons woorde. Want ons herinner hom aan hoe lief ek vir hom het, sodat ek dit kan gebruik om sy arm te draam vir my te doen wat ek wil hy moet doen. Ons manipuleer God. Wanneer gaan die kerk van die Here? Wanneer gaan die geliefdes van die Here? Wanneer gaan die gesalfdes van die Here sê, "Pat, ek is mos gesalf, man. Hierdie ou koninkies, hierdie goedjies wat teen my kom, dit is mos niks, man. Ek het mos 'n meester van die deurbraak." Hy vir die meester sê, "Hey meester, wat wil jy hê moet ek met hierdie klomp goed doen?" Dan sê die meester, "Gaan jy net aan, ek sal hulle uitsort." Maar ons wil die voordele hê sonder om die werk te doen. En ons het meesters van manipulasie geword en ons vergeet dat hy die meester van deurbrake is. Hierdie week het sommer een van my werkers probeer om my te manipuleer, om my sê, ja maar, jylle weet wat sy goeie werk ek vir jylle doen, en ek gee altyd my beste vir jylle, en as ek ietsie vra, dan denk ek, jylle is recht, dat jylle het vir my, maar jy manipuleer my nie. Jy vra, jy manipuleer nie, maar ons is lief manipuleer vir die Here ook. Maar die deurbreker, hy het klaar opgetrek, man. Die kruis is leeg, die graf is oop, die voorhangsel is geskeur. Luister, ek Matteus 8 vers 10 sê,
Matteus 8 vers 10 sê, maak siekes gezond. Hy sê nie, bid en hoop dat siekes gezond moet word nie. Hy sê, maak siekes gezond. Reinig malaatses. Drijf duivels op uit. Wek dooies op. Verniet het ek het vir julle gee, verniet moet julle dit gee. Deurbraak het hy klaar vir my gegee. Lukas 17 vers 22 sê die Here, terwyl hy bid, dan sê hy, Vader, die heerlikheid wat u vir my gegee het, het ek vir hulle gegee. Kan ek sommer nou iets daaromtrent ook sê? Ag, ek gaan buiten die nie, hierdie lang volg, so kom, sit hom af. Ek is lang al weg van daar af. Kan ek vir iets dit sê? Ons het ons familiese naam genoem Shekinah. Om Shekinah beteken die tastbare, sigbare heerlijkheid van God. Maar ons het begin verstaan, want ek het dit vir die mense geleer. Die fout wat ons maak, is ons soek die heerlijkheid van buiten af. Nou wil ons sekere gesalfde dienste hou, ons moet die rechte type muziek speel, en ons moet nou die rechte type prediker kry, en ons moet, weet dan, as al die goed so recht is, dan hoop ons die heerlijkheid sal hier inkom. Jesus sê, ek het klaar vir julle die heerlijkheid gegee. So hy vra weer vir ons, wat vra jy iets wat jy reeds het? As een prachtige gedeelte wat ek wil aanhaal, en dan gaan ek daarom weer probeer sluit, en ek leer die klem op probeer. En dit is in Josua 3, om hierdie goed te illustreer vir u. Josua hoofstuk 3, as jy saam met my soon toe kan gaan, is een dynamische gedeelte, en ek is baie lief vir die gedeelte. Josua hoofstuk 3, ons begin al van vers 1 af lees. Ek gaan nou nie al die verse lees, maar ek wil net so paar verse vir u lees. As jy daarop Josua die morgen, hoofstuk 3 vers 1 van Josua, daarop Josua die morgen vroeg klaargemaak, en met al die kinders van Israel het van Sittim af weggetrek en by die Jordaan aangekom, daar die nacht oorgeblei, voordat hulle deurgetrek het. So ander woorde, die volk staan nou op die punt om deur te trek na die beloofde land toe. Maar hulle het een probleem. En die probleem wat hulle het, hulle soek een deurbraak. Hoekom? Want die is een Jordaan rivier voor hulle. En ons gaan dan nou sien in een van die verse gaan sê, en hy was vol, so vol, dat hy oor sy walle gestroom het. So dit was nie sommer maar net so'n klein rivierkie wat hulle het vinnig kon oorspring nie. Hy het sy walle oorstroom, hy was in vloed gewees. Luister, en aan einde van die drie dae het die opsigters die laar deurgegaan en die volk bevel gegee en gesê, net soos julle die verbondsark van die Here julle God sien, en die Levitiese priesters wat hom dra, moet julle van julle staanplek af opbreek en achter hom aantrek, maar laat daar een afstand van omtrent 2000 el tussen julle en hom wees. Kom nie na by hom nie, sodat julle die pad kan weet waar julle langs moet trek, want gister en eergister het julle nie met die pad getrek. Laat ek het gewoon stukkie vir jou verduidelik wat hier gebeur. Die volk kan uiteindelik na 40 jaar die geleentheid om die beloofde land in te gaan. Hulle het alles deurgemaak wat in die woestijn gebeur het. En nou staan hulle op die punt van om in te stap. En die leiers kom na hulle toe en die leiers sê vir hulle, as julle wil instap, is daar een ding wat julle moet doen. Hou julle oë op die ark van die Here. Jy sien, maar die ark het God verteenwoordig. Want die Here loop, kom aan, jy moet nou die klokkie by die oor begin trek. Die Here loop heel vooraan. Hy sê so, jy moet jou oë hou op die Here. Jy moet nooit jou oë daarvan afhaal nie. Maar jy moet nie hier teen hom loop nie. Jy moet sorg dat daar so 'n distansie tussen jou en hom is. Nie te ver nie, maar ook nie te naby nie. Wat sê hy daar hier? Hy sê, jy moet jou posisie verstaan. Jy moet verstaan wie jy is. Jy moet verstaan wat jy is. Jy moet verstaan in waar staan jy met God en hoe staan jy met God. En dan moet jy, maak die saak hoe storm en hoe sterk hierdie rivier vir jou lyk nie. Jou oë is op hierdie ark gerig. Jou oë is op hom gerig wat voorloop. Want hy het klaar vir jou deurgebreek. Hy het klaar vir jou die pad gemaak.
Hy het klaar vir jou die ding uitgewerk. Dis klaar gedoen. Hy het gesê dit is volbring. So hou jou oë op hom. Jy sien, ons probleem is ons oë dwaal te veel. Petrus het dieselfde probleem gehad. Die Here sê vir Petrus, Petrus, kom klim op die water, kom loop saam met my. Petrus sê, Here, as dit U is, laat ek kom. Die Here sê, kom. En hy kom, Petrus. Was die eerste ding wat hy doen? Hy staan op water. Nee, hy het nie op water gestaan, hy het op gehoorsaamheid gestaan. Want Jesus het gesê, kom, toe sê hy, kom. En gaan lees maar, ek gaan die volgende om te sê, toe sien hy die golwe. En hy sien die wind. En skielik dit wat hy met sy oë sien, dit wat hy beleef met sy emosies, maak dat hy nie meer gefokus raak op dit wat daar voor is, op hom wat na hom toe aangestap kom nie, en hy is besig om te sing. Jy moet een ding verstaan, ek het dit nou al gesê by ons familie, ek wil dit vandaan ook hier sê, dat wanneer die storm op sy sterkte is, weet, Jesus loop op 'n storm altyd. Waar jy hom vind is in die storm. Daar waar die wind waai, daar waar die golwe groot is, daar stap hy. Hoekom? Want hy het vir jou klaar die deurbraak gegee. Want jy kan saam met hom op die water gaan loop. Maar jy moet jou oë afhaal van jou omstandighede af. Jou oë moet op hom wees. Die een wat na jou toe kom, die een wat daar voor is. Daar moet jy wees. Luister verder, kom ons lees verder vers 11. Hy sê, kyk, die verbondsark van die Here van die hele aarde trek voor julle uit die Jordaan en neem dan nou vir die hele 12 man uit die stamme van Israel, een man, elke stam, en net soos die voetsole van die priesters wat die ark van die Here van die hele aarde dra, in die water van die Jordaan rus, sal die water van die Jordaan afgekeer word, die water van die bokant afkom, en dit sal soos een wal bly staan. En toe die volk wegtrek uit hulle tente, om deur die Jordaan te gaan met die priesters wat die verbondsark dra op die voorpunt van die volk, en net toe die draers van die ark by die Jordaan kom en die priesters wat die ark dra, hulle voete aan die kant van die water insteek, terwyl die Jordaan vol was, laat hy vol was op al sy walle aan al die dae van die oes, bly die water staan wat van die bokant afkom. En dit opgereis soos een wal, baie ver weg by die stad Adam wat langs Sartan was en wat afstroom na die, van die see van die vlakte, die Soutsee, het heeltemal verdwyn. Ek kan maar nie, jy moet iets verstaan. Ek het nou die dag gedroom gehad wat vir my een idee gegeet hoe dit moes gelyk het. Nou hier staan hierdie priesters en toe hulle voet in hierdie rivier sit, toe die rivier wat afkom begin te stop en al die water wat afkom kan nog net een plek toe gaan, is op boontoe. En hulle sê die walle was so groot, dat hulle nie eers die naburige stede of die see, hulle kon niks meer sien nie, as gevolg van hierdie wal water wat hier opgestaan het. Lees maar. Weet jy wat, ek kan my indink, die mense wat aan die ander kant was, ek kan my indink, hier is hierdie vroukie nog besig om haar wasgoed in hierdie water te was, en die volgende boek is die water weg. Want daar is nie meer water wat van daai kant afkom nie. Die water wat hierdie kant is, vloei net weg. Skielik is daar niks water nie. Want God laat hom opstaan, soos 'n waal. Die oomblik wanneer God vir jou deurstap, wat hy klaar gedoen het, dit wat jy moet hoor, die oomblik wanneer hy deurgestap het, toe hy deurgestap het, toe hy deurgebreek het, met die Here heel vooraan, toe het al jou probleme regop kom staan langs jou, en jy kan by hulle verbystap, sonder dat hulle aan jou kan raak. Vers 17, luister mooi, maar die priesters, wat die verbondsark van die Here gedra het, onbeweeglik bly staan op baie nat modderige grond. Kan nie wees nie, daar was dan net baie water. Terwyl die hele Israel op droë grond deurtrek, totdat die hele volk die deurtog deur die Jordaan volëindig het. Kan ek vir jou 'n stelling maak op grond van wat ek hier gelees het en hier gevind het? Luister mooi, dis wat die Here vir jou wil doen, of wat hy vir jou gedoen het. Die oomblik toe hy deurgebreek het,
sê hierdie gedeelte vir my, as jy bereid is om jou oë op hom te hou, sal jy deur jou situasie stap, en jy sal aan die ander kant uitkom, en daar sal geen merk van jou situasie op jou wees nie. Daar was geen modder op hulle voete nie. Daar was geen modder tussen hulle tone nie. Hulle het nie modder spatsels aan hulle klere gehad nie. Hulle het op droë grond deurgestap. En toe hulle aan die ander kant kom, toe kan hulle nie bewys, hulle het deur die rivier gestap nie. Hoekom? Van dit wat hulle geblokkeer het, dit wat hulle as gesien het, waarvoor hulle deurbrak nodig, dit wat hulle as hulle probleem gesien het, dit wat hulle gesien het as hulle blokkade, het skielik deurgebreek, en Jesus het deurgebreek, en hulle kon deurstap, en ons kan baie keer kom ons, en ons sê, ja, maar dit gaan my so seer maak, en dit gaan so maak, en ek weet nie of dit lekker gaan wees, nie, ek wil vandag vir jou sê, omdat Jesus vir jou klaar deurgebreek het, jy kan deur elke situasie stap, sonder dat een merk op jou sal wees, van jou probleme wat jy gehad het. Want jou deurbreker, hy het klaar deurgebreek. Dat ek af onder toe kom. Jou deurbreker het vir jou klaar deurgebreek. Jy sien ons vergeet een paar goed. En as jy nou mooi geluister toe ons hier gesing het, het ons die koorkies wat hulle net toe gesing het van Amnon Longere Slyf, so bietjie anders gesing. Ons sing nie I'm a child of God nie. Ons sing I'm a son of God. Hoekom, want ons ken die verskil en die Bybel het wat het skuld is in een kind en in een seun. So I'm a son of God. En as jy a son of God is, beteken dat jy verstaan jou autoriteit. Jy is in die positie van gesag geplaas. En omdat ons nie dit verstaan nie, daarom vra ons en spreek ons nie. Want my deurbrak is klaar. Dis tyd dat jy ophou bid, Here maak my asseblief gesond. Dis tyd om te verklaar, ek is gesond in die naam van Jesus Christus. Dis ophou, jy moet ophou om te vra, Here asseblief, wil jy in my finansies ingryp hier? Dis tyd dat hom sê, finansies, ek spreek jou aan, ek is 'n seun van God op hierdie aarde, ek is 'n koning se kind, ek is die prins, al die beeste op die 1000 berge moet hartaal hom. So finansies, ek sê vir jou, jy sal in lyn kom met my woord, en ek sê vir jou, jy sal verander. Dis tyd dat jy vir jou huwelik sê, huwelik, jy sal omdraai, en jy sal een lekker goeie huwelik word. Dis tyd dat jy vir jou werksomstandighede sê, man, jy het my lang genoeg lam gelê, dis nou tyd dat jy opstaan, dis tyd dat daar dinge gebeur, want ek is die koning, en ek spreek, en wat ek spreek sal gebeur. Want hy het klaar deurgebreek. Ek het een meester van die deurbrake hier binne in my. En ek is blij, myne is groot. Hy deurbreek, breek nie klein deur nie. Hy maak nie 'n klein gaatjie, hy maak 'n groot gat. Maar sien, ons is baie keer nie soos Dawid nie. Dawid se eerste reaksie was precies dit wat Josua vir die volk gesê het, is precies dit wat Micha gesê het. Kyk nie daar. Hou jou oë net op hom. Vra hom, raadpleeg hom, nie om Here, dat is een prachtige gedeelte in 1 Samuel 30 ook, wat Dawid diezelfde ding doen. Ek wil nie dit vinnig aanhaal. 1 Samuel 30, kom Dawid en sy manne terug van die veldslag af, daar het hy nog tussen die Filistyne geblei. En toe hulle by hulle plek kom, Siklag kom, toe die Amalekiete gekom en hulle hele dorp ingeval en alle vrouwens en kinders weggevoer. Maar hulle het hulle Bluetooth TV gevat. Hulle het hulle laptops gevat. Hulle het alles gevat. Die Bybel sê het alles gevat. Omdat die limousines wat daar gestaan het, alles is weg. En die manne wat saam met hom is omtrent so 600 man, sien dit, dat hulle vrouwens, hulle kinders, hulle meubels, alles is weg. Al wat daar staan is die dop van die huis. En hulle begin klippe optel om vir Dawid dood te gooi. Omdat Dawid hulle gelei het in die oorlog en nou kyk wat nou gebeur. Wat doen Dawid? Hy hardklop dat die biesies bewe. Nee, hy doen nie. Gaan lees 1 Samuel 30 vers 6 sê, en Dawid het gaan staan en hom gaan versterk in die Here. En hy het vir die Here gevra, Here, gaan u dit hulle vir my in my hande gee? Kan ek maar gaan? Kan ek teen hulle gaan veg? En die Here sê, gaan. Hy het niks gedoen, ek wil dit weer sê, voordat hy nie God geraadpleeg het nie. Niks.
Ons doen te veel en raadpleeg te min. Dis hoekom ons nie ons deurbrake in ons deurbrake instap nie. Dis hoekom ons nie begin daai deurbraak ervaar wat ek klaar het nie. Hoekom? Want ek wil my eie ding doen. I do it my way. Or the highway. And then a byway. As long as it is my way. Wanneer gaan jy doen wat ons gesing het? I surrender all. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Heer, as ek nou voor 'n situasie sit, ek gaan nie eens probeer dink om dit uit te sort nie. Al wat ek gaan doen is, ek gaan u raadpleeg. Here, dink jy ek moet dit doen voor ek dit doen? En as die Here nie vir my sê nie, dan doen ek niks nie. Maar as van te veel planne maak, dat ons planloos geraak het. En ons roep nie God se aangesig. En ons spreek nie God se woord. You shall decree. And it will be established. Maar as jy nou Job 22 gaan kyk, dan gaan hy sê, maar daar is 'n paar voorwaardes. En een van die voorwaardes is, jy moet sy woord in jou hart en in jou mond hê. Jy spreek sy woord. As jy iewers vir my in die Bybel kan vind, dat daar staan, jy kan 'n rooi Ferrari kry, dan kan jy sê, Here, ek het 'n rooi Ferrari. Maar jy spreek God se woord. Deur sy wonde is ek genees. Hy voorsien in al my behoeftes na die rykdom van sy genade. Ek is meer werd as al die mossies. Na, God sorg vir die mossies. God sorg vir die diere. Maar o, hy sorg nie altyd vir my nie. Maar ek sing dit maar, want dit is lekker beat. Raak so weer die persoon langs jou. En sê van, weet jy wat? Die meester van deurbrake is klaar in jou. Hy is daar. Hy leef hier binne in jou. Hy het klaar vir jou deurgebreek. Stop. Deur die poort. Hou jou oog op hom. Daar. Moenie jou oog van die ark afhaal nie. Stap deur die omstandighede, sodat daar nie eens merke aan jou voete kan sit van dit wat hier deur is. Ons mense is mos lief, en daarmee, ek moes gesê, ek gaan probeer sluit. Ons mense is lief om te sê, ja, weet, ek het soveel littekens en soveel merke van daai ondervinding en daai ondervinding. Hoor mooi wat ek vanaand vir jou wil sê. As jy God toelaat, dat God voor jou uitstap, sal hy deur elke omstandigheid stap, sonder om so bietjie seer te kry. Jy sal nie soveel merke aan jou hê nie. Maar as omdat ons op ons eie krag deur dit worstel, en ons eie krag deur dit stoei, dat ek seer kry, en dat ek tone stamp, en dat ek alles doen, en ek vergeet, al wat ek moet doen is, kyk net na hom. Hou jou oog op hom, op die water aangestap. Kom staan voor die Here.